Na 3 uur se intense fokus is Suid-Afrikaanse matrikulante klaar met hoërskool rekeningkunde. Die burger het by hoërskool Jan van Riebeeck in die middestad gaan inval om te hoor hoe die vraestel was. Ek het van die vraestel gehou. Ek dink nie dit was so te maklik of te moeilik nie. So ek dink dit was 'n baie billike vraestel gewees. Ek het vorige vraestel uitgewerk en dit was baie anders te gevra as wat dit gewoonlik gevra is in die ou vraestelle. As 'n mens vorige vraestelle uitgewerk het, dan kon jy min of meer die gevoel kry van hoe die vraag gevra word. En al was het anders gevra, kry mens half daai, dit gaan maar oor die begrip en die beginsels. Al my akkesikkel het, wat ons allemaal ingepraat het, was die inkomste staat. Want hulle het vir jou die eindbedrag gegeen, dan moes jy soort van teruggewerk het, maar dan jy kon van boaf ook gewerk het. So dan het die bedrag, baie mense bedrag nie eindelijk geklop, so met die aansuiverings en as wat jy moet uitwerk. Hulle het vir jou sekere bedrag gegeen, en dan as jou antwoorde ook volgens daai bedrag geklop het, dan weet jy, ek het daarom hierdie vraag reg beantwoord. Ek denk dat ek hierdie jaar ingesit is, gaan ek definitief uitkry, so ek is opgewonde om dit te sien. Ek het baie lekker geskryf, so hopelijk kry ek ook baie lekker punte daarvoor. Ek dink dit was 'n billike vraestel en as jy kant gebring het, hoor dit nie te moeilik te gewees het nie.